Mot. Vandag doen ons Afrikaans as en al. Juffrou Lisel. Vandag leer ons hoe om sinne te bou. Kom ons kyk na die volgende woorde en bou 'n sin van dit. Speel. Graag. Kat. Die. Nou dat ons die woorde gelees het, kom ons kommel dit en vorm 'n sin. Die punt staan agter graag, so dit sê vir ons hy kom aan die einde van die sin. Die het 'n hoofletter, so dit sê vir ons hy begin aan die begin van die sin. Ja. Die kat speel graag. Mooi julle, die kat speel graag. Sien julle hoe het ons die woorde geskommel om hierdie sinnetjie te kry? Onthou altyd 'n hoofletter, 'n woordjie met 'n hoofletter is altyd aan die ja, begin van 'n sin en 'n punt is altyd aan die ja, einde van 'n sin. Baie mooi. Kom ons doen nog 'n paar sinne. Hond, man, die, speel, sy, met. Kom ons kommel die woordjies en kry ons sinnetjie. Onthou altyd, waar die punt is, beteken die woordjie moet aan die einde van die sin wees. Waar die hoofletter is, beteken hy moet aan die begin van die sin wees. Mooi! Die man speel met sy hond. Baie mooi. Sing, hou van ons. Om ons kom ons sin ons sinnetjie. Onthou, waar die punt is, beteken hy moet ja, aan die einde van die sin wees. Hoofletter beteken hy moet aan die begin van die sin wees. Baie mooi. Ons hou van sing. Mooi oukies. Ek hoop julle het dit geniet. Sien gou-gou weer.